Hannes Visser van die Oudtshoorn en Courant, dinsdagochtend 10 juli op die hoek van St. John en Buitekantstraat, waar botsing so rukkie gelede plaasgevind het. Dit is nie ernstige botsing nie. Die twee motors in mekaar vast by die kruising, niemand is beseer nie. Wat even verwarrend van hierdie kruising is, al die kruisings in St. Janstraat, aan hierdie kant, aan die boekant, Parkwegse kant toe, is vierrichting stopstraat. Hierdie is die enigste kruising wat nie een vierrichting stopstraat is nie, wat dikwels verwarrend is vir bestuurders.